Dat mense dit moet afskryf na die jeug toe. Hoekom skryf julle vir die jeug? Ek weet nie eintlik hoekom ek vir die jeug skryf, in alle eerlikheid, maar ek hou daarvan, dit is my verskriklik lekker. En miskien het dit te doen met die feit dat ek self twee kinders het wat redelik jonk is en ek dink dit het maar speel invloed, maar jy praat van afskryf na die jeug toe, beslis nie. Want Jesus, hulle vang vir jou uit en hulle sal vir jou sommer sê, dis nie dit werk, dit werk so en nie so nie, so nie, dan kan nie werk nie. Goeiemôre, almal. Hoekom skryf ek vir die jeug? Ek skryf altyd, sê ek vir myself, ek skryf vir my karakters. Hulle daag op met hulle se storie en ek skryf vir hulle. En hulle is vurig, hulle is sterk, hulle is ongelooflik. Maar seker so 2 jaar terug gesien ek op Instagram van alles so 'n wonderlike aanhaling wat sê: "Onthou toe jy 15 was en hoe almal jou behandel het. Maak seker jy is nie volwassene nie." En dan ewe wanneer ek skryf, dan dink ek altyd aan dit. So, dis seker hoe ek vir die jeug skryf, om te onthou hoe dit voel om jong te wees, vars te wees in lewe en onseker te wees en jy's amper volwassene, maar nog nie regtig nie. En mense verwag van jong volwassene te wees, maar dan het jy nie die mag oor jou eie lewe nie. En om seker te maak elke persoon wat my boek optel, voel nooit soos dit nie. So as mens baie terapie al gedoen het, dan praat hulle altyd van jou inner child. And you have to heal your inner child. Nou ek het nie 'n innerlike kind nie, ek het 'n innerlike tiener. 'n Angry teenager. En ek skryf vir haar. So dis vir my 'n baie lekker lewensfase om oor te skryf, want as jy 'n tiener is en dis die fase van jou lewe waar jy begin om jouself te ontdek en te begin uitfigure wie jy is, wie jy wil wees, wat jy wil doen met jou lewe. En dis vir my 'n wonderlike tyd, 'n verskriklike moeilike tyd van mense lewe, maar ook 'n wonderlike tyd met soveel potensiaal en soveel moontlikhede. En dis vir my baie lekker om daai lewensfase te ontdek. En elke keer saam met elke karakter, dan ontdek ek 'n bietjie meer van myself ook en wie ek wil wees. So dis 'n lekker reis om op te gaan.